Jy sien, maar wysheid gee vir ons die balans. Intimiteit met God gee vir ons die wysheid. En ek wil dit graag vir julle wys. Spreuke 4 vanaf vers 5 tot 11. Verwerf wysheid, verwerf insig, vergeet dit nie. Wyk nie af van die woorde uit my mond nie. Moet haar, die wysheid. Jy sien, hy praat van haar en hy skryf nou hier mos nou aan 'n seun, Salomo. So hy praat hier van 'n verhouding. Dis 'n intimiteit. Moet haar wysheid nie vir ons agsaam nie. Dan sal sy jou beskerm. Wees lief vir haar, dan sal sy jou bewaak. Die begin van die wysheid is verwerf wysheid, verwerf insig met alles wat jy besit. Stel haar hoog op die prys, dan sal sy jou verhoog. Sy sal aan jou eer gee as jy haar omarm. Sy sal op jou kop 'n swierige krans sit, 'n sierlike kroon aan jou skenk. Luister my seun en aanvaar my woorde, sodat jou lewensjare baie kan wees. Op die pad van wysheid sal ek jou begelei. Ek sal jou laat loop op reguit paaie. Net die mens kan wysheid bekom. En net die mens wat intiem leef met God, wat die vrees van die Here verstaan, kan wysheid ontvang.